My naam is Krotoek. Ek sal jou 'n nuwe naam moet gee. Ek het dit ook nodig. Sy het een van hulle geword. Hulle noem haar Eva. Ek ken niemand anders soos sy nie. Van weer op. Het jou mense bedrieg? Jou mense het jou verwerp. Hoekom wil jy hulle beskerm? Laat my uit. Hulle is my bloed.